Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Die 11de Desember en ek wil met jou 'n bietjie praat oor om biddend deur die voorhangsel te gaan. Dat terwyl jy communion gebruik, jy sy liefde sal sien, hoe 'n deur binne jou van hoop oopgemaak word, sodat jy Jesus se stem sal hoor oor alle skrifte wat hy gekom het om vir jou lewe en oorvloed te bring. Sien hoe jy deur worship uit God se koninkryk in jou tot in die koninkryk van die hemel se poorte stap. Sien daardie gedeelte in Openbaring, hoe hy gesien het, hy wie Johannes is, dat daar oop deur is, die stem gehoor wat sê kom op hierheen, en hy was dadelik in gees, en hy het opgegaan in daardie teenwoordigheid van God. Kies dit met jou begeerte, kies dit met jou sintuie, maak toe jou oë. God het vir jou deel gegee wat 'n verbeelding is. Lees Openbaring 4, lees hoe Johannes opgegaan het, sien hoe Jesus lyk, sien hoe dit rondom God se troon lyk deur Openbaring te lees, en gaan in daardie plek in, daar waar God se teenwoordigheid is. Baie keer is ons bewus van die bose, maar nou moet ons begin 'n bewustheid kry van God se riem, om dit te geniet, deur in geloof dit te gaan doen. Daar word ons siel gesuiwer, daar word ons geleer van geestelike oorlogvoering, daar word ons die meeste wat saak maak geleer, van liefde tot God. Daar kan ons ons behoeftes tot voor Jesus bring, waar alles net oor hom gaan. Daar waar daar plek gemaak word, waar jy kan agterkom hoe lief God jou het, wat jy die skrif oor en oor kan lees, wat hy vir jou gedoen het. Daar kan jy al jou seer kry gee, soos al die dinge deur jou siel gaan, so maak jy leeg daar, dat die poorte in jou gesuiwer word deur liefde. Jy kan daar gaan in jou verbeelding, in jou gees, en jy saam met Jesus gaan stap deur die hemel. Jy kan dans met hom, jy kan op sy skoot sit, jy kan na sy deurboorde hande kyk, jy kan by sy voete huil wat deurboor is, jy kan jou hand in sy sywond insteek, jy kan hom vertel van jou verlange, jy kan daar huil by hom, jy kan daar ruik hoe hy ruik, jy kan smag na hom, jy kan daar die ritsel van sy kleed hoor, jy kan sy voetstappe hoor. Ervaar volmaakte liefde, kettings in jou begin breek, deur al jou vrese vir hom te gee. Wys vir hom die kettings, staan voor hom met daardie kettings, dat hy dit vir jou kan breek. Kyk in sy oë, sien daardie liefde raak, maak daardie vergifnis jou eie. Kyk hoe jou siel begin deurskynend raak, sy heerlikheid deur jou spoel. Kyk hoe hy vir jou feesklere aantrek, hoe sy oë van vuur na jou kyk met soveel liefde. Kyk hoe jy 'n nuwe visie kry, kyk na sy voete wat soos koper lyk, en weet, hy verbrysel die vyand onder jou voete. Kyk hoe daar uit sy mond uit 'n swaard kom wat lewe spreek oor jou. Hoe die reënboog wat rondom God se troon is, die sewe geeste ook op jou rus. Kyk hoe hy aan engele opdrag gee aangaande jou. Sien daar die groen weivelde, daar die smarag reënboog, en vind rus daar, daar by daardie spieël van glas, die see van glas wat voor sy troon is. Sien hoe sy lig oral skyn. Sien hoe dit so goud om jou is, sy heerlikheid. Maak dit jou binnekamer, laat jou binnekamer so begin lyk. Dan sal jy agterkom, geliefde. Dis heerlik in die teenwoordigheid van God. Een oomblik in God se teenwoordigheid is beter as 1000 duisende ure in enige ander plek in hierdie wêreld waar God se teenwoordigheid misgekyk word. Hy is oral, hy is alwetend, hy is almagtig. Gaan in en maak daai deel vir jou, jou waarheid. Want toe Jesus aan daardie kruis gehang het en hy gesterf het, het die voorhangsel geskeur, sodat ek en jy kan ingaan. Moenie net vanoggend op hierdie aarde communion gebruik nie, Maar gebruik communion voor Jesus, soos hy dit ingestel het. Sy bloed om te vergewe, sy liggaam vir jou genesing. Amen.